Goeiemôre broers en susters. Baie welkom by die uitsending van die boodskap wat op Sondag 26 Mei 2024 in die NG Kerk Kimberley aangebied sal word. Baie dankie dat u inskakel en dat u deel. Ek glo saam met u dat dit ook 'n geleentheid is om verband te soek met ander gelowiges en ook meelewing kan geniet deur op hierdie manier saam te bid, saam te lees, saam te luister en ons geloof uit te leef. Ek begin vandag met Psalm 121 onder die opskrif My hulp kom van die Here. Kom ons buig. Ek kyk op na die berge. Waar vandaan sal daar vir my hulp kom? My hulp kom van die Here, wat hemel en aarde gemaak het. Hy sal nie toelaat dat jy struikel nie. Hy wat jou beskerm, slaap nooit nie. Waarlik, die beskermer van Israel sluimer nie in nie, en hy slaap nie. Die Here beskerm jou. Die Here bewaar jou van alle gevare. Bedag sal die son jou nie steek nie, en 's nags sal die maan jou nie kwaad doen nie. Die Here sal jou beskerm teen alle gevaar. Jou lewe sal hy beskerm. Hy sal jou beskerm waar jy ook gaan, nou en vir altyd. Amen. Vandag se skriflesing kom uit die brief van Jakobus, wat hy geskryf het aan die 12 stamme wat oor die wêreld versprei is. Ons gaan lees by hoofstuk 1 vanaf vers 1. Van Jakobus, 'n dienaar van God en die Here Jesus Christus, aan die 12 stamme wat oor die wêreld versprei is. Groete. My broers, julle moet baie bly wees wanneer allerlei beproewings oor julle kom. Want soos julle weet, as julle geloof die toets deurstaan het, stel dit julle in staat om te volhard. En die volharding moet enduit volgehou word, sodat julle tot volle geestelike rypheid kan kom, sonder enige tekortkoming. As een van julle wysheid kortkom, moet hy dit van God bid, en hy sal dit aan hom gee, want God gee aan almal sonder voorbehoud en sonder verwyt. Maar 'n mens moet gelowig bid en nie twyfel nie, want iemand wat twyfel is soos 'n brander in die see, wat deur die wind aangejaag en heen en weer gedryf word. So 'n mens wat altyd aan die twyfel is en onbestendig is in al sy doen en late, moet nie dink dat hy iets van die Here sal ontvang nie. Tot sover. Ek wil vandag begin deur eers die skrywer van hierdie brief aan u voor te stel. Dit is geskryf deur die broer, die halfbroer van Jesus. Hy was dan die oudste seun naas Jesus. En het volgens dit wat ons in die Bybel kry, ook drie ander broers gehad. Met die name Joses, Judas en Simon. En dan sê Markus in sy 6de hoofstuk vers 3 dat hy ook susters gehad het. En interessant dat hy aan die begin negatief was oor die bediening van Jesus. Volgens Johannes 7 vers 3 tot 5. En toe het Jesus na sy opstanding ook aan hom verskyn. En hieroor skryf Paulus in 1 Korintiërs 15 vers 7. En toe het hy ook die uitstorting van die Heilige Gees beleef, waarvan ons lees in Handelinge 1 vers 14. En toe het hy een van die leiers in die gemeente van die vroeë kerk geword. Paulus en Lukas beskryf hom as 'n baie sterk leier, een van die pilare waarop die kerk as het ware gebou word, waarop 'n mens 'n dak kan opsit. En dan het hy veral
leiding geneem om die gelowiges uit die heidendom in te sluit in die gemeente en hulle deel te maak van die gelowiges wat na Jesus se hemelvaart en die uitstorting van die Heilige Gees almal bymekaar gekom het om die Here se kerk te wees. Mens kan daarvan lees in Handelinge 15. Persoonlik wou hy graag die Jode tot bekering laat kom. Hy wou die evangelie aan hulle bring en 'n mens lei dit ook af hoe hy sy brief begin. As hy sê dit handel en dit gaan oor die Jode wat in verstrooiing is. Vanweë 'n klomp oorsake en gebeure in die Jode se geskiedenis is hulle verstrooi oor die hele bekende wêreld van daardie tyd. Sirië van vandag se tyd en Turkye, ook Griekeland, Rome. En mens wil amper sê so ver as wat jy kan dink, was daar Jode wat nog die Joodse godsdienst aangehang het. En Jakobus skryf hierdie brief vir hulle, dat hulle moet raak sien, dat hulle moet hoor, dat God sy seun gestuur het, en dat Jesus gekom het as die Messias. Hy stel hom nie self hoog aan nie, asof hy regtig die koning is, die hoof van die kerk is nie. Hy sê dat hy 'n dienskneg is. En dat hy as dienskneg die hele tyd buig voor God, sy Vader en die Here Jesus Christus. Hy wil dit ook so stel omdat hy 'n voorbeeld wil gee, sodat hulle weet hoe dat hulle nader moet kom. Amper soos Moses destyds agteruit sonder om te kyk na God toe gekom het, net om maar te hoor wie God is en hoe dat hy met hom praat. Uit die brief lei ons ook af dat die meeste van die mense aan wie die brief gegaan het en by wie hy probeer uitkom het, arm was en nie dit altyd so maklik gehad het om te lewe nie. Hoewel daar ook rykes in hulle geleedere was. En dan maak Jakobus melding van die dinge waaraan hierdie Christen-Jode blootgestel is. Hy praat van allerlei beproewings in Jakobus 1 vers 2 en 12, versoekings, Jakobus 1 vers 13, uitbuiting, wat hulle gelei het of gelok het om negatiewe reaksies te maak. Vooroordele, Jakobus 2 vers 2 wat ons nie gelees het nie, en erge onderlinge konflikte, wat hulle ook gelei het om van mekaar kwaad te praat, en klagtes oor goeders wat verkeerd is, en dinge wat hulle nie verstaan het of kon verduur nie. Hulle het ook geworstel met die probleme wat werklik by die armstes van die armes voorgekom het en gevra hoe dat hulle gehelp moes word. En is op voetspoor van al hierdie probleme dat Jakobus fokus op praktiese sake van die Christelike lewenswandel. Hoe moet 'n Christen lewe in 'n tyd soos daardie? En hy moedig hulle aan om hulle geloof prakties uit te leef elke dag. En dan sê hy die gevolg daarvan, dat hulle hulle geloof prakties sal uitleef elke dag. Dit sou hulle geestelik volwasse laat word. En dat hulle sal volhard in die geloof. Dit het ons gelees in Jakobus 1 vers 2 tot 4. Die praktiese kant van die geloof of die uitleef daarvan is baie keer makliker as die getuig daarvan om te sê dat ek glo in wat ek glo. Om dan agter te kom oor wat 'n mens kan sien as 'n praktiese uitlewing van jou geloof
Sien die mens raak dat daar ooreenkomste is met die bergrede van Jesus en al sy leringe wat hy geleer het. Vreugde en beproeving, daaroor het Jesus geleer, skryf Jakobus. Geseend is die man, het Jesus gesê. Gebedsverhoring, daaroor het Jesus gepraat, oor rykdom en versoekings, so ook weer Jakobus. Oor hoor en doen, waaroor Jakobus skryf en Jesus ook gepraat het. Oor die hulp aan armes, weer Jesus en Jakobus. Respek en nie veroordeling, Jakobus en Jesus. Oor aardse skatte, oor of een mens mag sweer of nie, mag sweer nie. Ook daaroor het altwee van hulle gepraat. Jy hoor hoe prakties dit is. Dit sluit ook soveel aspekte van 'n gewone lewe van elke dag in. En as 'n mens nog sou lees, sou jy by nog uitkom wat Jesus in sy bergrede en Jakobus in hierdie brief vir ons na vore bring. Waarna sal ons strewe? Ons sal strewe daarna om uiteindelik te kom by dit wat Jakobus sê in hoofstuk 1 vers 2 tot 4, dat ons geestelik volwasse sal word. En om geestelik volwasse te word, is om nie te twyfel aan die geloof wat God aan jou geskenk het nie, maar daarin te leef elke dag, te drink by die fontein van die lewe, die brood te eet wat hy gebreek het en steeds breek wanneer ons die Bybel oopmaak en ook in die kerk daarna luister, wetend dat wanneer ons met hom praat in die gebed en selfs vra dat hy ons van die bose sal bewaar, dat hy dit sal doen. Dat ons sal volhard in hierdie geloof, aanhou, ongeag wat op die pad kom en wat gebeur, want die versekering is gegee. Julle, daardie mense, en ook ons behoort aan die Here. Amen. Kom ons bid saam, ons dank die Here vir sy woord. Here ons Vader, ons dank U dat ons saam met mekaar kan buig en U kan dank dat U met ons praat. Dat ons U stem kan hoor, omdat ons U ken. Want U het gesê dat U ons ken, dat die herder al sy skape ken en dat hulle oppas en sal sorg dat niks hulle uit sy hand uitruk nie. Praat asseblief nog en hou asseblief aan om te praat vir altyd, sodat ons sal volhard om in geloof aan U vas te klem en U liefde te omarm en prakties uit te leef, dat die wêreld kan sien dat ons U disippels is. Net om Christus se ontwil. Amen.